Ay, pasok sa amin, oh. Wow! Ik ken hem niet. En daar nog een. Ay, pasok yun pa na lang. Hallo, wacht maar. Ik ken hem niet. En dan een derde persoon gekom. Supa! Ay, pasok yun pa na lang. Wacht maar, ik ken hem aan geen kant af niet. En die Here het hom omgedraai. En Petrus aangekyk en Petrus het die woord van die Here onthou. Wat hy vir hom gesê het. Voordat die haan kraai, sal jy met 3 maal verloor. En Petrus het buite toe gegaan. En bitterlik geween.